Hallo almal, my naam is Koert Jordaan. Ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Jesus, ons koning, verlosser, wat natuurlik ook die weg, die waarheid en die lewe is. En ja, ons aanbid en dien ook ons God, ons Vader, wat skepper is van hemel en aarde. Hy is, ek is, God van Abraham, Isaac en Jakob. Hy wat koning is van volke, van nasies. Hy wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Ja, hy is die God van die onmoontlike, die God van meer as genoeg. Die God wat gee ver bo dit is wat ons vra. Hy is die eerste, die laaste, die begin en die einde, die Alfa, die Omega, die leeu van Juda, God van Dawid. Dit is, ek groet julle vandag in daai kosbare naam van die drie enige God, God die Vader, Seun en Heilige Gees. En al die lof en eer kom hom toe. Ek wil vandag met almal gesels wat heel moontlik baie mismoedig is en baie moedeloos is as hulle kyk na die wêreld hier buitekant. Mense wat hoop verloor, mense wat negatief is oor die area of die land waarin hulle self bevind, die omstandighede wat hulle self bevind. En ek wil vandag vir julle hoop gee. Ek wil vandag julle bemoedig met die wete in julle harte dat Koning Jesus Christus in beheer is, of julle dit wil glo of julle dit nie wil glo nie. Ek wil vandag vir julle sê, maak nie saak wat 'n bose slinkse planne Satan ook al het nie, dat hy absoluut niks kan doen as God die Vader hom die toestemming kan gee nie. En die woord sê ook, niemand sal iets op aarde kan doen, dat hy uit die hemel uit aan hom gegee is, en dis absoluut die waarheid. Satan kan ook net aanval tot daar waar God hom toelaat, dan het hy 'n probleem. En ek wil vandag vir jou sê, dit is vir elkeen wat na hierdie voice note luister, na hierdie video kyk, dit is tyd dat ons sal moet begin self ondersoek doen. Dit is tyd dat ons almal sal terugbeweeg na die tekenbord toe. As ons kyk na al hierdie optogte, as ons kyk na al hierdie betogings, as ons sien hoe word alles verbrand en vernietig en beskadig hier buitekant, wil ek vandag vir julle sê, moenie soos 'n dwaas dink en alles in vlees kykie. Kyk hierdie hele situasie in gees. Ek is geseend om ook 'n baie, baie noue verhouding met God die Vader, Seun en Heilige Gees te hê, om ook God se stem te kan gelei word deur die stem van die Heilige Gees, en ook vir raadgewers wat saam met my beweeg. En dat ek vir julle sê, net een voorbeeld wat die Here vir ons gegee het in hierdie week in ons Bybelstudies, is dat Satan eis die land op. Hy is in die troonkamer en hy eis regte oor hierdie land op, omdat ons mense totaal en al in goddeloosheid, onheiligheid en ongeregtigheid verval het. Ons mense is totaal en al vasgevang in die bose mag van Satan, en almal hoor net en almal spreek net en almal praat kerkpraatjies en almal bombardeer mekaar met video's en prentjies en versietjies, maar niemand kom by die werk uit nie. Wat ek bedoel daarmee, en ek praat regtig nie met disrespek teenoor niemand nie, ons kom op die einde van die dag nie by dit wat die regte vir Satan gee om van ons mense beslag te neem in Suid-Afrika nie. En ek praat hier van wit brein en swart mense, verstaan my punt baie, baie mooi. Daar's geestelike regte in ons mense se lewens oop, en of dit deur jouself is, deur sonde, of dit deur jou bloedlyne kom, daar's geestelike regte wat Satan teenoor die mense in Suid-Afrika het. En al hoe ons kan gesuiwer word van dit, is om na Jesus Christus se hand te roep. Onthou die belofte van die woord in 1 Johannes 1 vers 9 is die belofte van God hard en duidelik, dat God is getrou en regverdig. Dit wat jy met jou mond bely, sal hy aanneem, en hy sal jou skoon was van al jou ongeregtighede. Hoekom? Want hy is 'n regverdige God. En my raad vandag aan almal is om stil te sit, te kyk wat rondom jou aangaan, en terug te beweeg na die tekenbord. Ek wil vandag vir almal aanbeveel om te gaan vir bevryding. Gaan erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe, en gaan na mense toe wat deur God geroep is om hierdie werk vir hom te doen. Ek wil vandag vir julle sê, as julle kyk op staan of vir Jesus ook die bevryding wat ons elke dag 8:00 die aand op staan of vir Jesus se blad post, en wat ook op DVD beskikbaar is, ook op WhatsApp beskikbaar is, sal julle sien in elke afdeling wat God ons lei om 'n persoon te bevry, omdat 'n persoon se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. En dis baie, baie belangrik dat die kanale net vleeslik nie, dat die sonde nie net vleeslik nie, maar ook geestelik die regte gebreek sal word van dit
wat oor die persoon is, en dis hoekom jylle kan gaan luister na die bevryding, jylle kan luister en notas maak daarvan, en as jylle voel die Here druk het op jou hart, gaan persoonlik in 'n kamer in waar jy alleen is, en gaan bely hardop saam met my al die sondes wat bely word, of jy dit gedoen het of nie, gaan saam met my deur die bevryding, en op die einde van die dag, dit die Heilige Gees wat jou gaan vrymaak, dis nie Koert Jordaan wat jou vrymaak, dis die Heilige Gees wat jou vrymaak, want God is nie 'n mens wat hy sal liegie, dit wat jy met jou mond bely, sal hy jou vergewe, en dis hoekom, die rede hoekom ek altyd mense aanbeveel om te gaan na mense toe wat deur God geroep is om hierdie werk te doen, omdat daar sekere kanale is wat moet gesuiver en skoon gemaak word, en die belynis moet jy gelei word, wat nie, weet baie mense, wat sien jy as sonde, wat sien Koert as sonde, en wat sien God natuurlik as sonde, en ek wil regtig vandag vir almal sê, om stil te raak, terug te beweeg na die tekenbord toe, dit help jy, ons stuur elke dag vir mekaar klomp prentjies en video's en bombardeer mekaar met versies en ons sal moet terug beweeg na die tekenbord toe, die al reg wat Satan oor ons mense het, is sonde, is wanneer jy in sonde beweeg het, en dis hoekom die 10 gebooie in die wette daar is, om vir my en vir jou te leer, wat is reg en verkeerd in Godse oë, en daar waar jy weggeleef het van die woord van waarheid af, dit is daar waar Satan jou aangeklaat in die troonkamer, en waar hy natuurlik besit reg oor jou lichaam gekry het, en ek kan vandag vir julle sê, of julle mense dit wil glo of nie, Satan is deel van ons lewens, hy is deel van die realiteit om ons, en ons Christene sal moet baie vinnig wakker skrik, op hom melk drink in ons geloof, en begin vleis eet in ons geloof, en begin doen wat die Here deur hoeveel geestelike leiers al gespreek het, om te bekeer, erken jou sondes, bely dit, en distansieer van die sonde, dis ongelooflik belangrik, dat jy van die sonde af sal draai, en sal beweeg na Godse lig toe, en die waarheid sal lewe van dit wat die woord vir ons sê, hier is ongelooflik baie dwaalleer die buitenkant, hier is hoeveel valse leermeesters en leerstellings en halwe waarhede wat verkondig word, en ek wil vandag vir julle sê, weet julle wat, ons mense sal moet gaan stil sit, en ons sal die Here moet gaan opsoek, ons sal sy stem moet gaan opsoek, nader tot God, en hy sal homself deur jou laat vind, dis absoluut die waarheid, ek wil vandag vir julle sê, dat vir jare vorm ons deel van kerke hier buitenkant, wat ons sondag kerke ondersteun, en ek wil vandag vir elkeen uitnooi, om saam met my op Tafelberg te gaan staan, en na Suid-Afrika te kyk, dan vraag jy vir jouself vandag, of jy die Heilige Gees in hierdie land kan sien, en as jy saam met my stem, dat hier is een groot probleem in Suid-Afrika, ons kan nie die Heilige Gees in hierdie land sien nie, wil ek vandag vir jou uitnooi, om te gaan luister na die voice, nou die video's wat ek gemaakt het, Sodom en Gomorra, die nadele van demokrasie, dit is gedeeltes 1 tot 7, ek weet dit is lank, dit is 2 of 3 ure lank, maar gaan luister, want dit is wat die Here my kom leer, dit is wat die Here op my hart kom druk het, en daar is baie tyd en werk daarin, baie gebed daarin, en ja, as God vir my opdrag gee om te praat, moet ek praat, en ek kan definitief nie 2-3 ure, dit wat die Here op my lei, wat hy my versterk in al hierdie rigtings in 5 minute gaan aframmel nie, nou as ek besig om my tyd te mors, en ek doe nie my werk reg, soos wat die Here van my verwag nie, ek wil vandag vir julle sê, dit is tyd dat ons totaal in al die handrem sal op moet optrek, onder wit mense, en bruin mense, en swart mense, en die Here sal begin opsoek, ons land het 'n gebrek aan leierskap, ons sit met leiers, wat in bestuur van hierdie land is, wat totaal en al hierdie land vergiftig met rassehaat en met onvergewensgesindheid, met kwaad vir kwaad vir geld, mense wat praat, wat mense wil hoor en nie wat God hulle lei en versterk en ongelukkig op die einde van die dag, dit besoedel, dit maak ons land siek, ons land ruik nie lekker nie, ons land lyk nie lekker nie, almal is mismoedig, almal is onverdraagsaam teenoor mekaar, en dit word later op die einde van die dag baie ongemaklik om te lewe in hierdie land, soos die dinge aangaan, en weet julle, dit is op die einde van die dag wat Satan graag wil hê, deur al hierdie betogings, deur al hierdie opstande, deur alles wat hulle so verbrand en vernietig, en elkeen is 'n groter God as die ander ene, as hulle nie hulle sin kry nie, dan tooi ons die hele land binne sy dinges in, wat hy totaal en al in 'n gemor verander, en weet jy wat, as hulle nie hulle sin kry, dan wil hulle die hele land stop, heeltemal ekonomie toemaak, en
hulle het nie 'n saak vir die dag van môre en ek wil vandag vir jou sê dat op die einde van die dag daai persoon 'n boom word aan sy vrugte geken en 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie en dis hard en duidelik dat daai mense na hulle self luister, hulle luister na hulle self, hulle luister na ander, hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. Nêrens in die Bybel gee God vir ons toestemming om op en af rond te spring, oproere te veroorsaak, alles te vernietig, af te brand en te breek hier buitekant en die lewe totaal en al vir ander mense ondraaglik te maak as jy nie jou sin kry nie. En ek kan vandag vir julle een ding sê, dit is die nadele van demokrasie, dat mense wat wil werk, word gedomineer en gedikteer en ook hoe kan ek sê beledig en hulle word ook hoe kan ek sê gewaarsku en gedreig dat hulle met hulle lewens sal betaal as hulle byvoorbeeld wil werk en ander wil staak. Dit is ongelooflik en weet as hulle staak en hulle maak die paaie toe of hulle bring hierdie hele land tot stilstand. Hier's mense wat hierdie land wil laat werk. Ek kan julle verseker onder wit brein en swart mense. En dit is wat demokrasie so groot gemors maak, want hier is mense wat graag wil werk. Daar is mense wat wil omgee vir mense wat in hospitaal is. Daar's mense wat hierdie ekonomie wil laat werk. Hier's mense wat 'n voorbeeld wil stel vir hulle kinders onder wit brein en swart. En dit is wat demokrasie so groot gemors maak, want almal het regte. As jy sien hoe word paaie afgeblok, hoe word alles gebrand en alles geplunder en besteel en vernietig hier buitekant. Daai mense het natuurlik regte, want dit is wat hulle geleer word. Maar op die einde van die dag swaai die ster die hond. Dit is wat outomaties gebeur en weet almal gee toue en almal gee toue en almal gee toue en op die einde van die dag moet jy oppas dat daai toue jou nie op die einde van die dag vir jou met jou hele bestuur, met jou hele unie, met jou hele regering, met jou hele party ophang nie. Ek wil vandag vir julle sê dit is altyd vir my ongelooflik dat almal het regte. Almal is deel van 'n demokrasie tot mense begin straai, tot mense begin hierdie land tot stilstand bring dat die mense wat dit juis nie wil doen nie wat ook 'n demokratiese reg, dit word natuurlik nie gerespekteer nie en jy moet maar in jou grot gaan sit of in jou huis gaan wegkruip of jy moet nou maar net go with the flow en weet julle wat, dit is wat demokrasie so groot gemors maak, want weet jy wat, op die einde van die dag leer hulle mense, as jy nie jou sin kry nie, om soos klein kindertjies tantrums te gooi en weet jy wat, hulle sal hierdie hele land tot 'n stilstand bring om te kan kry wat hulle kry. Dit is wat hulle gelukkig is en op die einde van die dag, as beleggers hulle geld vat en loop, as baie van daai mense vandag hulle werk moet verloor omdat daai besighede wel nie 'n verhoging kan bekostig nie en daai besighede gaan bankrot en mense verloor hulle werk, wil ek sien waar die unies vir hulle gaan voorsien vir werk. Op die einde van die dag kom ek vertel vir julle, elke dag ry ek verby hordes mense wat op straathoeke sit, of hy nou wit brein of swart is, wat daar is om 'n geldjie te verdien vir die dag, om huis toe te gaan en vir sy vrou en sy kinders iets te kan kan gee, al is dit net 200 of 250 rand per dag, en weet jy wat, vandag as daai man huis toe gaan en hy het nie geld nie, dan bekommer daai unie, dan worry daai unie oor niks nie. Daai politieke party, daai president, daai leierskap, daai groot manne wat lekker lewe, wat op die land se geld lewe, dan worry daai mense niks oor jou as jy vandag honger gaan slaap. En ongelukkig, baie van ons mense ken nie die Here nie. En ja, hulle gaan op die einde van die dag, baie mense wat nie die Here ken nie, as hy honger ly of hy kyk vanaand sy kind in die oë en hy kan nie daai kind versorg nie, hy kan nie sy goed betaal nie, dan gaan hy oor na misdaad toe. Dit is wat outomaties gebeur en hulle laat hulle mislei en weet jy wat, mense sal mekaar doodmaak om te kan kry wat hulle wil kry. En dis hoekom ek wil vandag vir julle sê, jy sal ongelooflik dom wees om hierdie dinge alles in vlees te kyk. As jy kyk in vlees na hierdie land, wil ek vandag vir julle sê, jy het rede om ongelukkig te wees en mismoedig te wees en negatief te wees. Maar ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, as jy vandag na hierdie voice note luister, daai son het opgekom daarbo en hy sak vanaand en môre kom hy weer op en dit is jou teken. Elke dag laat God op sy pos is en weet jy, die van ons wat die gees van God ontvang het en wat 'n verhouding met God het, wat met sy stem kan luister en hoor wat sy plan is hier buite kan ek vandag vir julle wil sê, hou moed
En vertrou die Here. Weet jy, die woord sê in Amos 3:7 dat die Vader doen niks nie voordat dit aan sy dienaar, sy profete bekend gemaak is nie. En dit is definitief die waarheid. Jy weet wat, hou, daar kan baie kere kan 'n mens dinge sê en dan daar ook dinge wat jy oor stil bly, wat ons nie oor alles kan praat nie. Maar ek wil vandag vir julle wil sê, as jy 'n verskil in hierdie land wil maak, is my raad vandag aan elkeen wat vandag na hierdie voice note luister, is gaan vir bevryding. Gaan erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe. Luister baie mooi wat ek vandag sê. Dit help nie, ons gaan sondag vir sondag, week in, week in en week uit. En ons hoor die waarheid en hoeveel geestelike leiers praat van om te bekeer, jou sondes te erken, te bely en te distansieer. Hoeveel geestelike leiers sê dit vir ons mense? Maar ons mense kom nie by die doen nie. Ons staan sterk in ons geloof en ons kom nie by die doen nie, ons kom nie by die werke uit nie. En ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat die rede hoekom jy na geestelike leiers toe moet gaan wat deur God geroep is om hierdie werk te doen, is omdat die Bybel ook sê in Jakobus 5 vers 15-16, as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes, vergeef word van ons sondes ons sal genees word van ons siektes en vergewe word van ons sondes. Dis wat die woord sê. En dis baie belangrik dat ons sal hande vat saam en sal begin bid vir hierdie land. Ophou vervloek, ophou sleg sê. Op jou enige dag kan jy daai attitude hê van, man luister hier, so staak nou hierdie land tot die ligte af, tot alles brand, tot alles afgebreek is en cheerio en dan sal ons nou maar weer die land opbou. Weet jy wat, dit is 'n baie negatiewe uitkyk wat jy op jou lewe het, wat op jou enige dag daar is mense wat hulle werk verloor, as jy so negatief praat, as daar werk verloor, is daar baie mense wat hartseer en wat seer kry, onskuldige mense wat seer kry deur hierdie dinge en wat arm kry en wat honger gaan slaap deur omdat hulle mislei word deur leiers wat hulle self opgeroep het, te God het hulle nie opgeroep nie. Ek wil vandag vir julle bemoedig. Ek wil julle hoop gee vir die dag van môre. Doen wat die Here op ons harte lê as geestelike leiers, doen, gaan vir bevryding, gaan erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe, nie net in jou lewe nie. Daar, ek sê altyd, mense, daar's geestelike deure in ons lewens oop, want niemand van ons is perfek nie. Die woord sê ook, daar's net een wat goed is, en dis die Vader wat in die hemel is. Maar die woord sê ook, geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God af is, en dit is waar ons is. Ons kan nie een tree verder hier buitekant beweeg, sonder God se hand wat ons vashou, sonder dat hy saam met ons elke tree gee nie. En al hoe jy nader tot God is wanneer jy die geestelike deure in jou lewe toemaak, en al hoe jy dit toemaak is deur belydenis van sonde. Waar daai geestelike deure ook al oop is, of dit deur jouself of deur jou bloedlyne kom, gaan soek die waarheid op, gaan soek die lig op. Ek wil vandag vir julle almal sê, ek is nie geleerd nie. 5-6 jaar terug was ek rasis. Ek het ook alles gehaat en alles negatief gepraat. En weet jy wat, 2013 het die Here die mat onder my voete kom uitdruk. Op 'n harde manier het ek baie hard in die lewe geval. En God het my sy bril opgesit dat ek deur God se bril na hierdie wêreld kyk. En hoor wat ek vandag vir julle sê. Die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. En dis absoluut die waarheid. Moenie laat mense vir julle sê, nie almal kan God se stem hoor nie. Ek sê vandag vir julle, Jesus Christus het die vloek aan die kruis geword, sodat elkeen van ons die stem van God kan hoor. Elkeen van ons dieselfde Gees, die Heilige Gees, as Jesus Christus kan ontvang. God is gister, vandag, môre altyd dieselfde. Hoekom gaan God met sy Heilige Gees, met Jesus praat, met Paulus en Petrus, Stefanus, Filippus, Jakobus? Hoekom gaan die Here met al daai mense? Hoekom gaan die Here met my praat? Hoekom gaan die Here met baie ander broers en susters in die Here Jesus Christus praat, maar die Here gaan nie met jou praat nie? Ek sê vandag vir julle, Satan het baie geestelike regte oor ons mense, en of dit deur jouself of deur jou bloedlyne kom. Kom ons kom oor die saak van geloof, en ons sit dade by ons geloof. God gee vir ons antwoorde. Hy gee vir ons antwoorde onder wit brein en swart mense. Gaan bekeer jouself, gaan erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe. Dit is wat God van ons almal verwag, en tot ons almal oorgaan in dade, gaan hierdie dinge nie uitwerk. Hierdie dinge gaan nie beter raak in hierdie land as ons nie begin ons deel ook gee hier buitekant. Dit is ongelooflik baie belangrik. Die son kom op en die son gaan af. En die son kom op. En ek kan vandag vir julle sê, julle sien glad die kragdrade daar na die son toe nie. Julle sien die batterye daar bo nie. Selfs met die reënboog.
Hoeveel keer sien ons almal die reënboog? En weet julle wat nê, dit is alles tekens wat die Here vir ons sê, maar ek is nog al die pad hier en ek hou by my woord. God is nie 'n mens wat hy sal lieg nie. En ek kan vandag vir julle sê, as julle in die Here lewe en die Here lewe in julle, sal julle weet die verhouding met God se Heilige Gees binne jou is kritiek. Dit is goud werd. Dat ek vir jou sê, my raad vandag aan elke Christen hier buite, elke persoon wat wil graag hemel toe gaan, jy kan nie een tree sonder die Heilige Gees geen, en ek sê nie van loop hier buitekant rond en jy kan nie God se stem hoor nie. Daar's 'n groot verskil om te weet van God en om sy Heilige Gees in jou te hê. En ek wil vandag vir jou sê, kry 'n verhouding met Jesus Christus, dat jy in gees met God kan praat, dat hy jou kan stuur. En al hoe jy dit gaan doen, as jy bely die regte van Satan oor jou lewe breek, en al hoe jy dit doen, is deur belynis van sonde. Onthou, die Bybel is jou riglyn, jou kompas, jou fondament om 'n ewige lewe te behaal. En ongelukkig, ons mense is nie meer godsvreesend nie. Ons mense lewe so ver van Jesus Christus af. En ja, as jy geseend is om wel na by Jesus Christus te leef, is jou werk nog al die pad om uit te reik na hierdie goddelose mense toe hier buite. Ek wil vandag vir julle sê dat die Here is groot. Hy is absoluut ongelooflik groot. Die Here sê, met sy engele stuur hy na Abraham toe. En die Here sê vir Abraham in Genesis 18, 16 tot 33, dat al is daar net 10 regverdiges in 'n dorp en 'n stad, al is daar net 10 regverdiges, sal hy daai dorp en daai stad nie vernietig nie. En ek wil vandag vir julle sê, onthou het ons opgetrek na Bloemfontein toe, wat ons samehande gevat het en gebid het daar. As ons sien hoe die mense opgetrek in Kaapstad, as ons sien met die mighty mens, hoeveel mense het saam opgetrek met die mighty mens, as ons sien hoe bid mense in kerke, in selgroepe, wat ek vandag vir julle sê, is meer as 10 mense, regverdig is, in jou dorp, in jou stad, en die Vader sal ons nooit ons hande los nie. Die Vader sal ons nooit los nie. Die woord sê ook, God is nie mens wat hy sal lieg. Hebreërs 13:5 sê die Here, hy sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Maar die tyd van jou eie troon bou, die tyd van net worry oor jouself, die tyd van alles vervloek en sleg sê om jou en almal vervloek en neerhalend op mense af te kyk en jouself geestelik hoogmoedig te hou, daai tyd is verby. Daai tyd is totaal en al verby, dat ek vandag vir julle een ding sê, jou oë moet gefokus bly op die dinge van die hemel. En as God se Heilige Gees werklik deel van jou lewe is, wil ek die liefde van God in jou hart sien. En ek wil vandag vir jou sê, maak nie saak hoe toi daai mannetjie nie, maak nie saak hoe brand hy alles af nie, maak nie saak hoe moer hy, hoe verkrag hy, hoe steel hy hier buite nie, solank jy in jou agterkop vir die res van jou lewe onthou, dat ons God, Vader, Seun en Heilige Gees, die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, daai man ook geskape het, of daai vrou. En Jesus Christus is ons koning, en hy daai siel lief, soos hy vir jou ook lief het. Ek sal nooit vergeet die tye wat die Here my, elke keer as ek geestelik hoogmoedig raak, en ek dink jy is beter as die ander mens, dan onthou ek, waar die Here my in my lewe kom haal, in 2008, 2009, waar die Here my kom haal. Want ek vir julle sê, as die Here my nie daar kom haal het nie, was ek hel toe. En ek wil vandag vir julle sê, elke dag as ek dink ek is beter as 'n ander mens, dan dink ek aan daai dag. En ek sê vandag vir julle, nee, baie mense kan vandag hulle goed oppak en loop. Baie mense het genoeg geld, dat hulle kan hulle goed pak en trek ander lande toe, wat hulle opgee en nie hierdie land is klaar, dit is moeg. Hulle het geen hoop hier buite, en dat ek vir julle sê, julle ken nie die Here nie. Jy het nie idee hoe groot God is nie. God spreek een woord in daai troonkamer en die hemelliggame bewe. Dit wat God besluit staan vas. Geen mens kan dit draai en swaai nie. En dit is hoekom ons land lyk soos dit lyk. Omdat ons totaal en al vasgevang is in die mag van sonde, in die mag van die anti-kris. Dis die anti-kris wat hierdie land totaal en al in sy greep het. En soos ek vir julle vroeër gesê het in hierdie voice note, wat ek lei, wat die Here ons versterk en lei, die gees van waarte, Satan is in daai troonkamer en hy eis hierdie land op. Hy eis hierdie land totaal en al op, want hy wil totaal en al vernietig en verwoes, lewens vat. En terwyl ons mense die man speel en nie die bal nie, wat ons totaal en al mekaar vervloek en sleg sê en bespot en allerhande klippe met mekaar gooi, mekaar met stokke slaan, gee ons presies vir Satan wat hy wil hê. En dit is wat ons mense nie verstaan nie. Onthou net elkeen vandag,
dat lewe en dood is in die mag van die tong. Dit is wat die woord sê in Spreuke 18:21. Dit wat uit jou woorde, dit wat uit jou mond uitkom, die woord sê vir elke ligsinnige woord wat jy sê, gaan jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur jou eie woorde gaan jy vrygespreek of veroordeel word. Harde, kritieke woorde uit die woord van God uit. Ek wil vandag vir jou sê, jy sal dwaas wees as jy alles in vlees kyk in hierdie land, in hierdie wêreld. Ek wil vandag vir julle sê, dat daar was 'n tyd wat God die Israeliete totaal en al, God se toren het ontvlam en hy wil die Israeliete totaal en al van die aardbol afgevee het. En weet julle wat, Moses het op sy knieë geval en God gepleit vir genade. En weet jy wat, God het sy gebed verhoor en ek wil vandag vir julle almal vra om saam met my op my knieë te gaan. Op julle knieë te gaan in julle beddens en julle war rooms en julle privaatkamers en te begin bid vir hierdie land. Om te bid vir elke siel, wit, bruin en swart in hierdie land. Ek wil vandag vir julle bid dat julle sal bid soos Moses vir die Israeliete, dat julle sal bid vir elke siel wat God geskaap het, elke persoon wit, bruin en swart in hierdie land en hierdie wêreld. Man, vrou of kind. Want 2 Petrus 3:9 sê die Here dat hy stel nie sy beloftes uit nie. Hy wil graag hê dat almal bekeer. En laat niemand verlore gaan nie. Ek verwerp en weier Satan se aanslagte, enige dood, enige vervloeking oor hierdie land in die naam van Jesus Christus. En ek spreek het lewe, seën en voorspoed oor hierdie land, oor hierdie wêreld uit. Ek spreek die herlewing van die Christen geloof oor hierdie wêreld uit. Maar weet julle wat, God is die almagtige God, skepper van hemel en aarde. As jy daai Bybel ooptrek, het hy eienaarskap oor die see en alles daar in die land en alles op die hemel en alles daarbo. Maar as jy nog bietjie dieper grawe in daai Bybel, sal jy sien dat God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne en bepalings van sy woord lewe nie. Die Bybel is hard en duidelik, daar's genoeg voorbeelde om dit aan ons te bewys. God kan ons nie beskerm as ons buite sy autoriteit optree hier buite nie. God kan ons nog minder beskerm as ons onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg nie. En dis hoekom as ons saam op Tafelberg staan en ons kyk na hierdie land, dan vra ek weer eens vandag vir jou, kan jy die Heilige Gees in hierdie land sien? En weet jy wat, ek weet nie wat is jou antwoord nie, maar my antwoord is beslis nee. Want ons mense dop om soos vlieë aan siektes in hierdie land. Die misdaad in hierdie land maak het vir almal ondraaglik. Die anti-christ seevuur in hierdie land, hulle hou partytjie in hierdie land. En as ons kyk na ons leierskap, ek sien nie 'n leier in hierdie land wat opstaan en mense versoen en verenig met mekaar. En ons sien leiers wat afgunstig is, wat kwaad vir geld, wat rassisties is. Onvergewensgesindheid aanblaas in hierdie land wat geen leierskap vat nie. En weet julle wat? Gaan kyk in die Bybel. Daar's 'n groot verskil as God 'n mens roep, oproep vir diens, en wanneer mense 'n mens oproep vir diens. Ons mense is dwaas. Ons stel ons geloof, liefde en vertroue stel ons in mense, in politieke partye en ikone. Dis waar ons geloof instel. Ek kan vandag vir julle een ding sê, hou op soos 'n dwaas redeneer. Kyk na die woord van God. Daar's 'n groot verskil as God jou oproep en wanneer jy jouself oproep. En ongelukkig kyk na die leierskap in hierdie land. Ek sien nie 'n leier in hierdie land wat opstaan vir geregtigheid nie. Die woord is baie maklik in hierdie land. Hoe jy vorentoe gaan. Ons gaan nie 'n toekoms in die verlede kry nie. Vergeet dit, of jy nou wit, bruin of swart is. Luister mooi wat ek vandag vir julle sê. Jy gaan nie 'n toekoms in die verlede kry nie. Die woord is hard en duidelik in Matteus 6 vers 14-15. Luister mooi wat die Here sê. As jy nie ander mense kan vergewe nie vir wat hulle aan jou gedoen het nie, kan God jou nie vergewe nie. So maklik soos dit. So maklik soos dit. As jy ander mense nie kan vergewe vir die leed wat hulle jou aangedoen het, kan God jou nie vergewe nie. So maklik soos dit. So as jy wil haat en kwaad vir geld en mekaar met klippe gooi, is jy meer as welkom. Ek kan jou nie verander nie, maar kan jou wel waarsku. Dit is my werk, of jy luister of nie. Ek kan jou wel waarsku. So as jy reg in eie hande wil neem, wil kwaad vir geld nie kan vergewe en begin vorentoe kyk, hande vat en bou aan 'n land, aan hierdie land en vorentoe kyk nie, kan ek vandag vir jou sê, jy vat reg in eie hande en jy's op jou eie. Jy is gewaarsku. Ek wil vandag vir almal sê, wat na my luister, is om terug te beweeg na God se woord toe. Dit gaan nie oor Koert se opinie nie. Dit gaan nie eers oor jou opinie nie. Dit gaan oor God se opinie. Pas op vir die leiers wat jy volg. Pas op vir die politieke partye. Pas op vir al hierdie mense wat alles slegs sê vervloek en beskinder hier buitekant.
Mense wat net die sleg van die lewe kan raak sien, wat hulle alles in vlees kyk. Hierdie ou is regs, hierdie ou is liberaal, hierdie ou is so, hierdie ou is so, want hulle kyk alles in vlees. Hulle kyk alles in vlees. Hulle sien niks in gees raak. Hulle verstaan nie God, hulle kan nie deur God se bril na hierdie wêreld kyk nie. En ek kan vandag vir jou een ding sê, wil jy opgee oor 'n persoon hier buite? Want soos jy voel vandag oor daai goddelose persoon, so moes jy gevoel het oor Paulus ook, wat Stefanus se dood goedgekeur het, wat die Christene vervolg het, hulle laat toesluit het, dan moes jy jouself dit so vir hom gevoel het. En weet jy wat het God met daai man kom maak? Binne 3 dae het die Here hom gedraai, dat hy die grootste apostel in die Bybel geword het. Pas op wie jy vervloek en sleg sê. Pas op om met jou negatiewe tong alles te vervloek en sleg te maak en mense mismoedig te maak. En Sondag wil jy in die kerk sit en die Here prys en loof. Jy is niks anders as 'n hipokrit, as 'n skynheilige nie. Ek sê vir jou reguit in jou gesig, deur hierdie voice note, jy is besig om jou tyd te mors. Vat jou Bybel, gooi hom in die asblik, want hy beteken niks vir jou nie. Die tyd van alleen loop en alles vervloek en sleg sê, negatief wees, is verby, my broer en suster. Jy kan nie op die kantlyn sit en dag en nag alles vervloek en Sondag in die kerk gaan sit en geestelik hoogmoedig en dink jy is beter as 'n ander mens nie. Daai tyd is verby. Totaal en al verby. Die tyd het gekom dat ons hande vat. Die tyd is gekom dat ons ophou luister na elke dikdom en herrie hier buitekant. En dat ons gaan luister wat sê God. Hier's te veel mense wat dink hulle is God hier buite. Hulle luister na hulle self, na ander. Hulle luister nie na God nie. En dis hoekom hierdie land lyk soos hy lyk. En jy het te kies of jy agter mense verder gaan aanloop. Of jy gaan deel raak van oproere en betogings en alles verbrand en vernietig en aangaan en hulle doen miskien dit. Wat doen jy van jou kant? Nee, ek vervloek en sê alles sleg en beskinder en praat dit negatief. Jy het 'n keuse hoe jy die Here wil dien. Maar ek vra vandag vir almal. Weet jy wat wil jy verskil in hierdie land maak? Gaan op jou knieë. Gaan op jou knieë, gaan bid elke oggend, elke aand vir hierdie land. Bid vir jou president, vir sy kabinet. Die Bybel sê, bid vir jou koning, bid vir jou leierskap. Dit is die opdrag van God in sy woord. Wees dankbaar vir die werk wat die Here jou gee. Wees dankbaar, dan kry jy hierdie jaar nie 'n bonus nie, dan kry jy nie verhoging nie. Wees dankbaar en doen jou werk tot eer van die Here. Want jy dink jy is in beheer, jy is nie in beheer nie. Spreuke 16:9, ons beplan ons pad, maar God beplan ons weë. Hy is God, hy is Here, hy is beheer in die land. En jy gaan of volgens die riglyne van God se woord lewe, of jy gaan jou eie kop volg en jou vingers totaal en al verbrand. As jy wil hemel toe gaan, almal wil hemel toe gaan. As jy wil hemel toe gaan, gehoorsaam die woord van God. Die tyd van compromise is verby. Die tyd van swaai en draai in die Bybel is verby. Kyk hoe lyk hierdie land. Staan saam met my op Heidelberg, op Tafelberg. Kyk na hierdie land en sê jy vandag vir my weer die Heilige Gees in hierdie land kan sien. As jou antwoord saam met my nee, dan wil ek vandag vir jou sê, duidelik is daar 'n ongelooflike groot probleem in ons land. So maak nie saak of ons son na die kerkbanke vol sit nie. Iets doen ons verkeerd. En kom ek vertel julle wat ons vandag verkeerd. Ons geloof word nie omgesit in dade nie. God spreek deur geestelike leie wat hy sê, kom tot bekering. Bekeer, erken, bely en distansieer van julle sondes. Dis wat God se opdrag is, dat die geestelike regte oor ons mense gebreek kan word. Dit begin by jouself. Nou op hier sit en wag en kyk vir ander mense nie. Dit begin by jouself. Kry jouself in suiwerheid. Kry jou vrou, jou man in suiwerheid, jou kinders in suiwerheid. Kry jou familie, jou gesin, jou vriende in suiwerheid. Luister na God se stem. Hoop soos 'n dwaas luister na jouself omdat jy geestelik hoogmoedig is. Gaan luister wat sê die Here in jou gees en in sy hart. Wat sê hy vir jou? En jy sal die vrugte pluk, definitief, en hy sal vir jou vrede gee. Hy sal jou beskerm. Hy sal jou nooit los, jou nooit verlaat nie. Die groot probleem in hierdie land van ons mense. Ons mense is met alles besig behalwe die Here. Dit is die groot probleem. Die probleem lê nie by God nie. Die probleem lê by ons. Ons het die Here verlaat, nie die Here ons verlaat nie. En elke vandag het 'n keuse wat hy gaan maak na hy hierdie voice note geluister het. Gaan soek die Here op, gaan soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Mag die Here julle ontvanklik maak vir die woord wat nou gespreek is. En mag hy vir elkeen van julle vrede gee. Gaan vir bekering, gaan kry jou lewe in suiwerheid voor die Here. Wees reg. Hou jou lampe vol, laat die lig skyn, laat jy reg wees as Jesus Christus kom. Amen.